Pardette, wat maak jy op die beach? Nee man, moet my nie seer maak. Waar is die seer? Waar is die brander? Hier is die brander, pa. Daar is hy. Pak die vis. Ja, jy is nat. Ok, kom ons steer die son af terwyl jy my boel. Ok, is dit fyn? Pa, dit is een prachtige spring, ja!